So ek dink wat belangrik is ek vat dit dag vir dag. Dis 'n goue reël by my. Gelukkig is alles wat ek doen my belangstelling, so dit wat ek doen geniet ek. Maar ja, ek begin maar met my lysie dag vir dag en dit wat die belangrikste tik ek af. Jans, die CSV het nogal in die laaste paar maande 'n verandering ondergaan ten goeie. Tieners woon dit meer by, daar's lekker sprekers wat julle kry. Wat dink jy, wat beteken die CSV vir ons nories, vir ons kinders? Ek dink die CSV is iets wat baie baie belangrik is. Ek wil daar vir meneer Dawie ook dankie sê dat hy ons die geleentheid bied om regtig bietjie te doen wat ons wil. Maar ons het regtig so bietjie gaan hoor wat soek die tieners. Ons werk met ons CSV bestuur en ons vra vir hulle wat wil hulle hê en wat is vir hulle relevant deesdae. Want dit wat mense in die ou dae gedoen het, is nie noodwendig wat hulle altyd van hou nie, maar dit is ook baie belangrik, want die kinders het dit regtig nodig. Die tieners het dit regtig nodig en is 'n plek waar hulle net hulle self kan kom wees en veilig voel, dink ek. As jy vir tieners van vandag 'n boodskap kan gee of vir hulle raad kan gee, wat sal dit wees? Ek dink my boodskap sal regtig net wees, en dit is vir my ook relevant en ek dink is nie net noodwendig vir tieners nie, is maar regtig om maar aan God se woord vas te hou, want partykeer is daar maar daar's oorweldigende goeders wat gebeur in veral tieners se lewe en partykeer het hulle nie noodwendig die antwoorde nie en dan is dit net om terug te gaan om te hoor wat wil die Here hê moet ek doen, wat is die regte ding om te doen. So ja, dit sal my raad wees. Nou, behalwe dat jy norie is en 'n juffrou is, is jy ook 'n mamma en jy is ook 'n vrou. Vertel ons 'n bietjie meer van jou gesin. Okay, so my gesin, ek het 'n beautiful dogtertjie, Lenike Miller. Sy is die spieelbeeld van haar pappa. Alhoewel sy 'n dogtertjie is, lyk sy net soos hy. My man is baie ondersteunend en verstaan wat by die skool aangaan en ag ja, ons is 'n unit wat saam beweeg en ons het nou nog 'n babatjie op pad. So ons is excited vir ons gesinnetjie om te groei. So ja, dis regtig my hart en dit is my huis. Ja. As jy nou nie by die skool is nie of jy is nie besig met netbal nie, wat doen Jana in haar vrye tyd? As jy nou kan, as jy bietjie alleen tyd het, wat doen jy? Definitief iets wat vir ons lekker is. My man is baie lief vir braai, so ons sit gereeld by 'n vuurtjie, gesels bietjie. Ja, ons spandeer net bietjie alleen tyd saam, bietjie rustige tyd saam, want dit is maar besig en mense is by klomp goeders betrokke, so as ons kans kry, dan braai ons. Jans, en as jy nou eendag hier weggaan of jy gaan na 'n ander skool toe of wat ook al, wat sou jy wil hê, wat moet die nories van jou onthou? Waarvoor sal jy onthou wil word? Ag, ek dink as nories kan sê ek het iewers 'n verskil in hulle lewe gemaak, of dit nou op akademiese gebied of op die sportveld of by die CSV, dat hulle net kan sê dat as hulle met my te doen gehad het, was dit vir hulle goeie ervaring en dat hulle kan onthou dat ek ietsie vir hulle beteken het, dan sal ek baie tevrede wees. Okay, so ek het 'n boodskapie van Susan af. Susan, jou ma, Susan, okay. Ja. So luister wat sy sê vir jou. Dit is baie mooi. Sy sê: Jana Miller is die tweede van 3 dogters. Haar oudste was 2 toe sy gebore is. Sy moes net inval, aangaan en saamgaan en sy het. As juffroukind het sy langs die netbalveld, atletiekbaan of onder 'n gazebo tussen baie kinders groot geword. Jana is 'n lagmens, 'n omgeemens, 'n bidmens en sy doen dit waarvan sy hou met passie en volheid. Sy is nie bang vir 'n uitdaging nie. Sy hou van regverdigheid en sal veg vir dit waarin sy glo. Haar gesin is vir haar baie belangrik, maar mense wat swaar kry en seer het, raak aan haar siel. Sy wil troos en heel maak. Sy sing altyd met oorgawe saam met die gospelliedjies in haar kar en is altyd op soek na oplossings vir probleme. Sy bring vreugde en rustigheid en het 'n sagte, kalm gees wat dit 'n fees maak om saam met haar te wees. Ek is baie lief vir jou, liefde, mamma. Is dit nie mooi nie? Dis baie mooi. So Jansie, ek sê sommer vir jou namens die skool, dankie vir alles wat jy doen en ek dink sonder dat jy dit besef, speel jy 'n groot rol in kinders se lewe, oral waar jy gaan, en ek dink jy maak 'n groot verskil en jy besef dit nie altyd nie en mense sê dit ook nie altyd vir jou nie. So ek sê nou vir jou op die netbalbaan en in jou klas en by CSV, dankie vir dit wat jy doen. Dankie Sonet, ek waardeer julle. Okay. Meer as